Ons het nou laasweek in Sondag het ons so 'n bietjie gesels in Esra en toe het ons gepraat van Esra 1 tot Esra 6 en ons gaan bietjie aangaan hierdie week van Esra 7 af. En ek wil graag vir julle lees daar. Ek het nie die hele stuk nie, maar ek het net sekere gedeeltes uitgehaal en ons gaan lees tot by Esra 10. Baie jare later in die tyd toe koning Artasta van Persië regeer het Esra op die toneel verskyn. Nou Esra was 'n geleerde man gewees. Hy het die gebooie wat die Here aan Moses gegee het hy bestudeer en hy het baie diep in dit ingegaan. So hy het die kennis van die woord van die Here het hy baie goed geken. En hy wou die reëls en die regulasies vir die mense van Israel kom leer het. Nou weet ons het laasweek gepraat van hoe die ballinge teruggegaan het en hoe hulle toe nou die tempel moes herbou en al die dingetjies. Ons gaan nou weer gou daaraan raak. En soos sy opdrag gewees om hierdie mense terug te gaan soontoe en hierdie mense te gaan leer, maar ook die mense aan die weste kant van die Eufraat-rivier wat dan nou die Sarisiërs was en ons sal nou 'n bietjie by hulle ook gaan stil staan weer. Die koningse brief van Esra. Nou weer eens kyk hierso hoe die Here guns gee. Hierdie is nou alles heidense konings. Laasweek het ons ook gepraat van Kores, wat ook 'n heidense koning was, wat toe nou guns gegee het vir die mense om daar te kon teruggaan en dan die tempel na hulle straftyd kon herstel of herbou. Nou die brief van koning Artasta, ek verklaar dat enige van die mense van Israel wat in my ryk is, priesters, leviete ingesluit, mag kies om saam met jou terug te gaan na Jerusalem. Ek en my raad van 7 gee jou opdrag om ondersoek in te stel na die omstandighede in Judea en Jerusalem. Doen dit aan die hand van die voorgeskrifte van jou God, wat in jou besit is. Ek as koning en my raadgewers gee jou ook opdrag om silwer en goud saam met jou te vat. Onthou julle, dit laasweek het ons ook daaroor gepraat, né? Ons gee dit as 'n vrywillige bydrae aan die God van Israel wat in Jerusalem woon. Neem ook al die silwer en goud wat jy in die provinsie Babylon in die hande kan kry. Verder ook die vrywillige offers wat die mense van die land en die priesters vir die tempel van hulle God in Jerusalem gee. Gebruik hierdie bydrae uitsluitlik om bulle, ramme, lammers en die nodige graan en dankoffers te koop. Dit is vir alles wat julle op die altaar van die tempel van God in Jerusalem gaan offer. Die goud en die silwer wat oorbly, mag jy en jou mense gebruik soos julle goed dink volgens die wil van julle God. Maar die voorwerpe wat ons aan jou gegee het vir diens in die tempel van jou God, moet jy net so vir die God van Jerusalem gee. As jy nog iets nodig het vir die tempel van jou God en geld kort kom, mag jy dit uit die koninklike fonds neem. En koning Artasta gee die volgende opdrag aan al die amptenare van die tesourier in die provinsie Wes van die Eufraat-rivier. Nou, as julle kan onthou, laasweek het ons gesê, hierdie ouens was die Sarisiërs gewees. Hulle het daai kant gebly, hulle was oud Jode, wat moontlik nie weggevoer was, wat ontsnap het, of wat ook al, toe die ballingskap gebeur het, maar hulle het wel aan die God van Abraham geglo, hulle het ook aanbid, maar hulle het soms so 'n reeks ander gode intussen aangeneem, né? So, en hulle was die ouens wat gekant was teen die tempelbou, maar toe gee die koning Darius daai tyd 'n opdrag dat juis hierdie ouens wat alles wou stop, moes op die einde van die dag die geld bydra. En hier gebeur dit presies dieselfde nou. Die koning gee ook 'n instruksie dat juis daai mense hulle bydra moet gee om dan nou waarvoor Esra dit nodig het. Hy mag tot soveel as 3,5 ton silwer, 16,5 ton graan, 2200 liter wyn, 2200 liter olyfolie en 'n onbeperkte voorraad sout saamvat. Jy moet enige iets wat jou God van die hemel vir sy tempel vereis voorsien. Daar is geen rede waarom ons die risiko moet loop om sy woede teen die ryk van die koning en van sy nageslag te laat ontvlam nie. Ek gee ook opdrag dat geen priester, leviet, sanger, deurwag, tempelwerker of enige werker wat in die tempel van God verplig is
verplig mag word om enige belasting te betaal nie. Nou, as ons net gou te vinnig raak aan laasweek se boodskap, die eerste gedeelte van Esra, het ons gesien dat die ouens was gestraf gewees as gevolg van hulle sonde. Hulle was in ballingskap, na vele en vele waarskuwings, was hierdie ouens weggevoer in ballingskap gewees. Die Here het ook dan nou vir hulle gesê, vir 70 jaar sal julle dan nou as gevanges of ballinge, slawe vir 'n ander nasie wees. En dan weet ons ook dat Kores, die heidense koning daai tyd, het die Here vir hom in 'n droom gesê, dat hy sy mense moet terugstuur, juist toe die 70 jaar verby was. En hy stuur hulle toe terug, en ook finansiëel, en met baie geskenke, gee hy toe vir hulle die nodige wat hulle nodig gehad het om terug te gaan, en dan nou te begin herbou aan die tempel. En ook so gee Kores dan vir hulle al die voorwerpe wat Nebukadneser uit die tempel uitgevat het, die dag toe die tempel verbrand het, om dan nou terug te gee, en dan nou in die tempel te gaan sit weer. En dan weet ons nou, toe hulle daar aankom, het hulle met die bouwerk begin. Eerstens wat hulle gekom het, hulle het offers vir die Here gebring, hulle het van die feeste bygewoon wat hulle moes bygewoon het, of wat die regte tye was daarvoor, en die bouwerk het begin. En soos ons nou gesê, die Sadduseërs, die ouens wat ook aan die God van Abraham, die God van die hemel en aarde aanbid, maar ook intussen 'n stukkie ander gode bygeneem het, hulle kom toe nog en hulle sê, weet jy wat, hulle wil bitter graag ook deel hê aan hierdie projek, na die blydskap wat hulle gehoor het hierdie ding gaan aan. Nou, ons weet dat Serubabel, wat die gouverneur is op baie stadium, wat in beheer was van die herbou van die tempel en die hoofpriester, het toe nou onmiddellik vir hulle gesê, nee, hulle mag nie deel wees daarvan nie. Nou, juist vir die simpele rede, glo ons dat, onthou hierdie ouens is nou uit 'n straftydperk uitgekom. Hierdie ouens wil nie invloede hê van ander mense wat nie dieselfde passie as hulle het nie, en wat ander gode saam met hulle bring, sou hulle dan nou begin om die tempel te bou, en daar word vir hulle nee gesê. Ons weet dat die gespot toe nou gekom het, en naderhand was die afbreek gewees van die mense, naderhand is dit dreigemente, en toe kom die leuns. En leuns word toe nou, daai tyd was daar 'n nuwe koning gewees, Darius, en, daar word toe eers 'n brief gestuur, en die huidige koning van daai tyd stop die bouery as gevolg van 'n klomp leuns. En die bouery staan stil vir 16 jaar. Daar word nie 'n steen gelê bo op 'n ander steen nie. Alles staan doodstil. Die mense, die ballinge, wat vrygemaak was, wat die Here vir hulle voorsien het om daar te kom, die Here het vir hulle voorsien in alles wat hulle nodig gehad het, om die bouwerk te kan begin, hulle stop die bouwerk net daar. En ons kan dink is as gevolg van vrees, hulle is dalk bang vir konflik, hulle was dalk bang wat gaan die mense met hulle maak. Dit is alles logiese goed wat ons kan aan dink. Hoekom sou die mense wat nou vir soveel jare as gevangenes moes gewees het, nou skielik is daar 'n koninklike bevel wat sê, julle moet ophou, en onmiddellik stop hierdie ouens om te bou. Maar ook in hulle agterkop weet hulle dat dit 'n opdrag was van die Here, hulle sien reeds die voorsiening van die Here in dit, maar toe die koning die brief skryf, toe word alles gestop, en die Here se opdrag was eintlik baie duidelik geweest. Die Here het gesê, gaan bou my tempel, dit sal my tevrede stel, en ek sal voel dat julle my eer betoon. Weereens ek sê, dis 'n menslike gevoel, en ek sê nie ons sal anders te wees nie, ek sê nie ek sal anders te wees nie, want jy het nog steeds daai vrees in jou, maar ons vergeet baie vinnig as die Here vir ons 'n opdrag gegee het, dat hy ook in die moeilike tye en die gevaarlike tye, gaan die Here vir ons deurkom, want dit is sy opdrag, maar hulle het toe nou gekies om te stop, en intussen begin hulle om hulle eie huise en landerye mooi te bou. En ons weet die Here stuur toe vir Haggai en Sagaria, na die tyd daar aankom, en hulle woord is baie duidelik, die Here sê, julle moet bou. Hulle skryf toe 'n brief aan die huidige koning van daai tyd is Darius, en die brief vat maar 'n tyd, maar die manne begin bou, want die Here sê hulle moet bou. So hulle vrees nou niks, nou bou hulle, né? En dan weet ons dat ek en jy 'n tempel van die Here is. Ons lees dit in 1 Korintiërs 3.
Weet julle nie dat julle tempels van God is en dat die Gees van God in julle woon nie? Nou, net soos die verhaal was vir hierdie ouens, hierdie ballinge wat teruggekom het na hulle gevangenskap en hulle slawerny en so aan, was die eerste opdrag van die Here om die tempel te bou. En dit is so ook my en jou se eerste opdrag. As ons wegbeweeg het van die Here af, gee die Here vir my en vir jou 'n opdrag. En dit is om my en jou se tempel te gaan herbou. Ons weet dat my tempel is my tempel, maar enige man se tempel is sy huisgesin en enige ouer se tempel is dan ook hulle kinders, né? So ons moet gedurig besig wees om aan tempels te bou ter ere van die Here, né? Maar ons weet ook dat in ons bouproses die duiwel ons gaan verhoed om ons tempels dit kan klaarbou. Daar gaan baie dinge wees wat die duiwel op jou pad kom, wat jou gaan verhoed om verder te bou aan jou eie tempel. Dan weet ons ook dat die Here vir ons sê, daar gaan leuns wees, daar gaan dreigemente wees. Dinge gaan nie dalk vir jou lekker gaan op kolle nie. Nou weet ek nie of gaan ek en jy, as ons besig is met ons tempel bou, vir 16 jaar stil gaan staan. Die Here sê nee, die Here sal voorsien. En dan het ons nog eindig deur te sê, ons weet dat elkeen van ons wat hier sit, ek weet nie hoe ver is jy besig om jou tempel te bou nie, maar die woord van die Here sê, hou aan, sit elke dag die volgende steen, bou elke dag die volgende steen. Dit gaan vir jou voel, jy wil ophou, dit gaan vir jou voel, jy wil weghardloop, want die duiwel sit agter dit. Hy wil nie hê jy moet die volgende steen plant nie. Maar dan sê die woord van die Here soos ons gelees het, hou aan, en die onsaglike vrede en vreugde wat daai ouens gehad het, die dag toe hulle die eerste hoeksteen gelê het, die dag toe hulle die hoeksteen Jesus Christus gelê het, het daai manne uitgebars van vreugde en vrede, verskriklike vrede wat in hulle gehad het. En hulle het aangehou bou tot die laaste steen gelê was. Nou in my jou geval gaan ons laaste steen wees, die een wat ons lê, as die hemelse poorte vir ons oopgaan die dag. En die woord van die Here sê, ons moet nie ophou nie, moet ons nie steur, moenie 16 jaar gaan mors nie, hou aan met bou. Nou gaan ons bietjie verder, ons begin nou by Esra. Nou Esra het so 60 jaar na hierdie tempel herbou, het hy toe nou op die toneel gekom, en weer eens soos ek sê, die man is gestuur deur 'n heidense koning, om Jerusalem toe te gaan, om juist die mense te gaan leer, van 'n God van Israel, soos hy dit noem, wat hy nie eers in glo nie. Sien ons hoe begin die Here die herstel doen, van 'n volk wat 70 jaar as gevolg van hulle eie sondige natuur, en hulle eie hardkoppigheid gestraf was. En die Here het 'n belofte gegee en gesê, ek sal julle terugbring, maar dit gaan 70 jaar vat. En hier begin die Here stap vir stap. En hy gebruik heidense konings met invloed, met finansiëel sterk staan, om sy mense terug te kry en sy tempel staande te maak. En jy, Esra, moet met die wysheid van God, dit is nou die koning wat vir hom sê, né? Moet die wysheid van God jou gegee het, amptenare en regters aanstel oor die mense van die provinsie wes van die Efraatrivier. Hulle moet die wette van jou God ken. As hulle hierdie wette nie ken nie, moet jy dit vir hulle leer. Enige iemand wat nie die wette van jou God of die wette van die koning gehoorsaam nie, moet julle dadelik straf met die dood, verbanning, konfiskering van besittings of tronkstraf. En Esra loof die Here. Loof die Here, die God van ons voorouers, wat die koning laat besluit het om op hierdie manier eer te bring aan die tempel van die Here in Jerusalem. Hy het met sy troue liefde gesorg dat ek die agting van die koning, sy raadgewers en sy sleutelamptenare geniet. Ek het moed geskep toe ek besef het dat ek die hulp van die Here, die God het. My God het, skus. Toe het ek van die leiers van Israel bijeengebring en saam met my na Jerusalem toe teruggegaan. Ook hier word baie waardevolle goed vir hom saamgestuur. Ek het dit alles geweeg
en vir hulle gegee. Dit was 24 ton silwer, voorwerpe van silwer wat 68 kilogram geweeg het, goue voorwerpe in 3,5 ton daarvan. Verder was daar 20 goue bakke wat saam 8,5 kilogram geweeg het en 2 kosbare koperbakke wat net so waardevol was soos goud. Ek het daar by die Ahava kanaal vir almal opdrag gegee om te vas, sodat hulle nederig kon wees voor ons God. Ons het gebid dat ons reis veilig sou wees en dat hy ons en ons kinders en ons besitting sou beskerm. Luister gou mooi hierna. Ek was skaam om die koning te vra om soldate en ruiters saam met ons te stuur om ons teen die vyand op die pad te beskerm. Want ons het vir die koning gesê, ons God beskerm almal wat hom aanbid, maar sy troonwoede woed voort teen hulle wat hom in die steek laat. Mense, is dit nie awesome geloof hierdie nie? Ons weet dat hulle moes so 4 maande moes hulle nou travel om te kom tot by Jerusalem. En dit is daar's hoeveel skelms, rowers en goed op die pad gewees. En Esra besluit om nie die koning te vra vir soldate nie. Hy besluit om sy God te vertrou. Ons kan, as ons weet dis die opdrag van die Here, mense, kan ons hierdie voorbeeld vat van hierdie man en ons kan sê, Here, U stuur my, U sal voorsien en U gaan my beskerm. En dis presies wat hy gedoen het, né? Nadat hy aangekom het, het hulle 3 dae gerus, hulle het offers gebring vir die Here en vir hom dankie te sê vir hulle voorspoedige reis, né? En dat hulle nou veilig daar aangekom het. Hier begin dit nou. Esra kry die ontstellende nuus. En ons het laasweek gevra dat sou julle wou kon julle dit bietjie vooruit gelees het en dan sal julle nou weet waarvan praat ons hierso. Die volk het weer in sonde verval. Kyk maar na die tydperk. Kyk na wat het met hulle gebeur. Kyk waardeur was hulle. En Esra kry die nuus. Die sonde is weer erg in Israel. Kom ons lees gou wat sê die Bybel. Nadat hierdie dinge afgehandel was, het die leiers na my toe gekom en gesê, baie van die Israeliete, selfs ook van die priesters en leviete, het hulle nie van die ander volke in die land afgesonder nie. Hulle het van die afstootlike praktyke van die Kanaaniete, Heretiete, Feresiete, Jebeniete, Ammoniete, Moabiete, Egiptenare, Amoriete beginne beoefen. Onthou ons hulle voorouers was in ballingskap juis oor die goed. Van die mans en hulle seuns het met die vrouens van hierdie land getrou. Deur dit te doen het hulle die heilige volk van God met die volk van die land vermeng. Om die kroon te span was dit die amptenare en die leiers wat dit eerste gedoen het. Toe ek dit hoor, het ek my klere geskeur, my hare uit my kop en my baard getrek. Ek het geskok bly sit. Ons weet dat dit 'n teken van rou en berou was, né, in die Bybelse tyd. Almal wat bang was vir die woorde van God van Israel, het oor die ontrouheid en van die ballinge by my bymekaar gekom. Ek het geskok daar bly sit tot die tyd van die aandoffer. Toe die tyd vir die aandoffer aanbreek, het ek my geskeurde klere opgestaan en my verontmoedig daar waar ek gesit het. Ek het op my knieë geval en my hande na die Here my God opgesteek. Ek het gebid, my God, ek is so skaam en vernederd. Ek kan nie na U toe opkyk nie. En hoor nou mooi wat hy sê, hy praat nie van hulle sonde nie. Kyk hoe assosieer hy homself met hierdie sondige volk, né? Ons sonde is hoër as ons koppe. Ons skuld reik uit tot by die hemel. Van ons voorgeslagte af tot nou toe het ons al aan verskriklike oortredings skuldig gemaak. Dit is hoekom U ons konings en ons priesters uitgelewer het aan die mag van die heidense konings van hierdie land. Net soos dit nou in die geval is, het hulle ons doodgemaak, gevange geneem, beroof en verneder. Die Here ons God het nou vir 'n klein rukkie genade aan ons bewys
deur toe te laat dat sommige van ons 'n oorblyfsel oorleef het. Hy het in sy heilige plek vir ons 'n vaste plek gegee. So het God ons moed laat skep en ons vir 'n rukkie losgemaak van ons slawerny. Ons was slawe, maar ons God het ons in sy troue liefde nie in ons slawerny vergeet nie. Hy het toegesien dat die konings van Persië ons goed behandel. Hy het ons vrygelaat sodat ons die tempel van God kon herbou en die bouvalle kon herstel. Hy het vir ons in Judea en Jerusalem 'n muur gegee om ons te beskerm. Wat kan ons nou hieroor sê, ons God? Ons het weer u bevele veronagsaam. U het ons deur u dienaars, die profete, duidelik bevele gegee. Die land wat julle sal inneem, sal ontrein wees, as gevolg van die verwerplike gewoontes van die inwoners van die land. Die land is van hoek tot kant gevul met hulle afskuwelike praktyke. Nou weet ons, hierdie mense het verskriklike goed gedoen, mense. En ek wil hê as ons so praat, ons leef nie in 'n ander tyd as hulle nie. Hierdie ouens het afgode aanbidding gedoen. Dit was oral, dit was algemeen. Daar was tempelprostituie, die hele plek vol. Hulle het kinders lewend geoffer aan hulle gode. En die lys kan aangaan en aangaan en aangaan waarmee hierdie mense besig was. Kan ons verstaan hoekom die Here gesê het sy volk mag nie met hulle meng nie. Julle dogters mag nie hulle seuns trou nie en julle seuns mag nie hulle dogters trou nie. Moenie hierdie volk se vrede en voorspoed bevorder nie. As julle onderneem om hierdie dinge nie te doen nie, sal julle 'n voorspoedige volk wees. Dit sal met julle goed gaan en julle sal 'n sterk volk wees. Julle sal die voorspoed van die land wat die land oplewer geniet en dit sal vir ewig in julle nageslag tot julle erfenis wees. Maar nou word ons gestraf vir die sonde wat ons gedoen het en vir ons groot skuld. Ons straf is eintlik baie minder as wat ons verdien, want U, o God, het sommige van ons as 'n oorblyfsel laat oorbly. Maar ons verbreek alweer U bevele met ons ondertrouery met mense van wat hierdie afstootlike dinge doen. U gaan ons sekerlik in U woede vernietig, sodat selfs hierdie oorblyfsel nie sal oorleef nie. En dit maak vir my sin, hè? Jy weet, dit is nie net die ondertrouery wat die sonde is nie. Soos ons sê, hierdie mense het baie erge sondes gehad, of baie erge tradisies gehad, en rituele wat hulle mee besig was, nê. Maar deur met 'n heidense vrou te getroue daai tyd, en ons lees dit reg deur die Ou Testament, het altyd implikasies gehad. Want onthou, die mense kom met afgode na jou huis toe. Jy nooi hulle in. Nou is daar kinders. Wat sê jy nou vir daai kinders? Waar moet daai kinders, wie moet hulle glo? Aan watter God moet hulle glo? Hulle word blootgestel aan beide, nee. O Here, God van Israel, U is regverdig. Vandag is ons niks anders as 'n ontsnapte oorblyfsel wat voor U staan nie. Eintlik durf nie een van ons in U teenwoordigheid te kom staan as gevolg van ons sonde nie. Esra 10. Die volk erken hulle sonde. Esra het voor die tempel van God op die grond geval en gehuil terwyl hy gebid het en hulle sondes bely het. 'n Groot groep mans en kinders van Israel het saamgekom en hardop saam met hom gehuil. Sekanja, seun van Jegiel, het gereageer en gesê, ons bely dat ons bely dat ons aan God ontrou was. Ons het met hierdie vreemde vrouens van die land getrou, maar daar is tog nog hoop vir Israel. Kom ons maak nou 'n verbond met ons God, dat ons hierdie vrouens en kinders sal wegstuur. Ons sal U en die persone wat ons God se bevele respekteer se raad volg. Ons sal U raad gehoorsaam. Nou Esra laat almal by die plein bymekaar kom en dit reën
En dan sit nog boonop winter ook by hulle, want hulle kry reën in die winter. Al die mense het op die oopplein voor die tempel van God gaan sit. Hulle het van spanning gesit en bewe, maar ook omdat dit hard gereën het. Die priester Esra staan toe op en sê vir hulle, julle was ontrou deur met vreemde vrouens te trou, daardeur het julle Jerusalem se skuld nog meer gemaak. Bely teenoor die Here, die God van julle voorouers, en doen wat hy wil hê julle moet doen. Maak julle los van die mense van die land en van hierdie vreemde vrouens. En hulle het onderneem om van hulle vrouens te skei en 'n ram as versoeningsoffer vir hulle misdade teenoor God te offer. Nou hierdie besluit is deur die gemeenskap self gedoen, dat hulle sal van hulle vrouens skei en hulle kinders saam met hulle vrouens sal hulle wegstuur. Nou vir my en jou klink dit vandag na iets baie wreed. Dis iets wat ons nie kan dink wat ons in 'n samelewing sal doen nie. Ons vergeet dat hierdie vrou die man se vrou was en die kinders sy kinders was. Nou ons leef in 'n tyd waar daar baie menseregte is. Sou jy iets sê, is dit baie maklik karakterskending. Tye waar ons mense se sonde, ons eie ook, baie maklik kan afskryf. Die woorde van, as dit jou laat goed voel, as dit hom of haar laat goed voel, respekteer dit. Ons hoor dit elke dag, en dit maak ons stil. Elke persoon is geregtig op sy eie gevoel. Ons hoor dit elke dag, en dit maak ons stil. En die gesegde, en ek glo elkeen van julle het dit al gehoor, elke persoon dien God op sy eie manier. So jy het niks te sê daaroor nie. En dit maak ons stil. 'n Persoon voel dalk nie gemaklik met hoe die Here hom of haar geskape het nie. En weet jy, party mense gaan so ver om te sê, God het 'n fout met my gemaak. Ek moes eintlik die of daai gewees het. Nou sê gou vir my mense, hoe dink ek en jy om aan 'n heilige God wat die hemel en aarde geskaap het en alles so presies van die kleinste lewende organisme tot die heelal daarbo. Wie is die mens om te sê die Here het 'n fout gemaak? Klink vir my maar bietjie. Ek dink daar's ander woorde daarvoor. Hoe sê jy vandag vir 'n ou wat dink hy's 'n papegaai? Hy's nie 'n papegaai nie. Jy kan dit nie vir hom sê nie. Ons moet stil gemaak, mense. Kinders van die Here word stil gemaak vandag. En ons bly stil as gevolg van vrees. Wat gaan ons verloor? Ons leef in 'n tyd waar ons 'n heilige God na die vlak van die mens bring. Net sodat ons gemaklik kan voel. Net sodat ons kan leef. Dat ons gevoelens saak maak. Dat dit wat vir ons saak maak, is belangrik. As ek Esra lees, wil ek vandag vir jou sê in boldness, wat vir jou saak maak en wat vir jou lekker is, niks met jou uit te wy nie. Dit wat vir die Here goed is wat vir my en jou goed is, en dit alleen. Sonde is nie meer sonde vandag nie, né? En dit was in daai tyd ook so. Ons onthou Sodom en Gomorra en al daai ander dinge. Sonde was net nie meer sonde nie. Dit was the way to go, né? Ons het so geleef, né? Ons leef vandag so. Alles is geaanvaar, want dit is die leefstyl van vandag. Onthou, ons het laasweek gepraat van die wette van Moses wat die Here vir hom gegee het. Daai wette is net so van krag vandag, mense. Die mens het verander, die wet het nie verander nie. Die mens het verander, ons heilige God is nog steeds presies dieselfde. God is liefde. Hoe sal hy dit ooit toelaat, dat 'n man sy vrou en sy kinders wegstuur?
Ons het so rukkie terug gepraat oor as 'n vrou 'n weduwee was, wat se bitter moeilike tyd het sy gehad in daai jare. Daar was nie support gewees nie. As haar kinders klein was daar nie support vir haar nie. Sy nie groot seuns gehad het nie. En hier kan ons aflei, want dit was maar 60 jaar na die tyd, so nie almal wat groot kinders gehad nie. God is liefde, hoe sal hy dit toelaat? Waar het hy mense heen gegaan? Die Bybel vertel ons nie waartoe hulle gegaan nie. Die Bybel sê nie vir ons wat het van hulle geword nie. Ek weet, hierdie mense het al wat hulle geken het, was hierdie man, hierdie dorp, hierdie huis. Maar 'n besluit was gemaak gewees. En eerstens deur hulle self. Hulle moet ontslae raak van dit wat tussen hulle en die Here staan. Dit klink vir ons wreed, dit klink vir ons soos 'n straf van 'n God van liefde en aanvaarding. Anders sal weer gesê het, hoe kan die Here tussen rasse diskrimineer? Hier het niks met rasse uit te wy nie. Absoluut niks. Wie die fout hier begaan? Die mens, né? Want die wette was daar. 1400 jaar voor die inval van Jerusalem was die eerste waarskuwing gewees deur Moses aan die volk. Wanneer die Here jou God jou inbring in die land waarheen jy op pad is, om dit in besit te neem, sal hy baie nasies voor jou verdryf. Die Heretiete, Amorite, Kanaaniete, Ferisiete, Hivitiete, al daai ouens, hierdie 7 nasies is almal sterker as jy. Wanneer die Here jou God hierdie nasies in jou hand oorgee en jy hulle oorwin, moet jy hulle heeltemal uitwis. Moenie ooreenkomste met hulle sluit nie en moenie hulle genadig wees nie. Moenie met hulle ondertrou nie. Moenie toelaat dat jou dogters en seuns met hulle seuns en dogters trou nie. Hulle sal jou jong mense van my hoofletter af weglei om ander gode te aanbid. Dan sal die woede van die Here teen jou opvlam en hy sal jou vernietig. In plaas daarvan breek hulle heidense altare af, verwoes hulle heilige klippilare, kap hulle Asherepale af en verbrand hulle afgode. Jy is immers 'n heilige volk wat aan die Here jou God behoort. Die Here jou God sal jou uit al die volke op die aarde gekies om sy eiendomsvolk te wees. Hierdie was nie 'n riglyn wat die Here vir hulle gegee het nie, hierdie was 'n wet. Die Here het dit vir hulle gegee en hulle moes dit nagekom het. En ons lees dat die Here, dat Esra hierdie mense almal bymekaar gebring het. En hulle het op die plein gestaan en hy het hulle herinner aan die wet van die Here. Hy het hulle herinner aan dit waarvan hulle nou net deurgekom het. Hy het hulle herinner van hoe die Here hulle kom vrymaak het toe hulle gevangenes was as gevolg van hulle eie sonde. Hierdie besluit was nie op hulle afgedwing gewees nie. Die mense self het die besluit gemaak, want hulle het geweet, hulle was verkeerd. Die mense het hulle sondes besef, die mense het hulle ballingskap onthou, die mense het die bou van die tempel onthou, die voorsiening van die Here. Hulle het die vreugde onthou, toe hulle die hoeksteen gelê het. Hulle het onthou, toe die laaste steen gelê het, hoe hulle gejubel het, en hoe hulle harte gevoel het, en hoe hulle vry was, maar hulle het weer die sonde kom opneem. Hoekom sou dit nou juis heidense mense gewees het, wat die Here wil hê hulle moet van ontslae raak? Onthou, soos ons gesê het, hierdie mense, dit gaan bietjie vir bietjie, en dit gebeur met my en jou ook, mense. Jy trou, dalk kom ons sê met 'n heidense vrou, wat nie in dieselfde God as jy glo nie. Onthou, meeste van hulle het 'n reeks gode gehad. Hulle het 'n God gehad vir elke ding in hulle lewe. En jy bring dit in jou huis in. En dis wat die Here gekeer het. Dit begin stadig, bietjie vir bietjie. En voor jy dit weet, is daar skeiding tussen jou en die heilige God. Dalk is dit miskien onskuldig.
Met my en jou lewe ook, in hierdie geval dalk 'n klein beeltjie, wat vir eers in jou huis verlang dalk nie ingebring was nie, en jy het staande gebly teen dit, en dan kom daar 'n klein beeltjie. Naderhand sê ons vir mekaar, jy kan aanbid waar jy gemaklik is, ek gaan aanbid waar ek gemaklik is. Miskien is die familie 'n hegte familie, maar daar's skeiding tussen man en vrou, tussen die heilige God van Abraham, Isak en Jakob. Die kinders, soos ek gesê het, weet nie waartoe om te gaan nie. Daar's voorbeelde van alles. En ons maak in ons lewens net so. Die Here kom en hy kom haal ons uit. Hy gee ons die vermoë om ons tempels te bou. Daar is tye wat jy gaan opgee en voel jy moet opgee. Maar die woord van die Here sê is druk deur. En as alles met ons goed gaan, begin ons klein goedjies terugvat. Klein goedjies. Eers bietjie, dan nog 'n bietjie, dan nog 'n bietjie. En hierdie goed, mense, is so verskil. Hoor uit 'n man se woord uit wat weet waarvan hy praat. En die dag as die Here na jou oë oopmaak, het jy dit nie eers besef nie. Dan het jy 'n keuse. Wat is ons keuse? Ons lees die woord van die Here, of die Here kom waarsku vir ons, soos wat hy gemaak het vir die ballinge voor hulle in ballingskap weggevoer was. Die Here het vir hulle profete gestuur. Ons het die heilige woord van God vandag, wat ons riglyn is. Daar was nog nie eens 'n hele generasie verby nie, en toe is hierdie ouens vrot van die sonde. En ons sien ook, dat toe Israel hulle bymekaar gebring het, en hulle uit hulle sonde aangewys het, het hulle besluit gemaak. Nou dis bietjie ekstreem mense om te sê, jy weet, ek gaan sommer nou, omdat Linda daar uit Vog wil uitkom, en ek hier uit 'n ander deel van die dorp, ons gaan mekaar nou skei. Maar wat is dit wat jou wegvat van die Here af? Wat is daar vandag wat jy klein bietjies opgetel het, bietjie vir bietjie, bietjie vir bietjie, en dit verhoed jou om die volgende steen te lê. Dit verhoed jou om met oop eerlikheid jou oë op te hef na die hemel, en vir die Here te sê, Here, ek onthou die dag toe U my kom haal het. Here, ek onthou die dag toe U my die opdrag gegee het om die hoekskeen te lê. Ek onthou die dag, Here, die voorsiening. Ek onthou die gevare, die vrese. Maar Here, ek het verkeerd gedoen. Dit het klein begin. Hierdie ouens het 'n kans gekry. Hulle het bely. Dit klink wreed, toe hulle die beloofde land ingekom het, het die Here vir hulle gesê, wis uit. Maak dood. Is wreed om dit te luister vandag. Daar was 'n bloedlyn wat bewaar moes geword het. Kon nie met hierdie ander goed deur mekaar geraak nie. Hulle kon nie daai bloedlyn meng nie. Want ons Messias moes uit daai bloedlyn uitgebore word. En die Here wou nie vermenging gehad het nie. Soos die Jode van daai tyd die Here se heilige volk is, so is ons vandag die Here se heilige volk. Die Here wil hê ons moet afstand doen. Mense, die Here is op pad. Ons praat dit. Glo ons dit. Glo ons dat die Here op pad is. Glo ons dat ons in ons menslike lewe vandag goed laat verbygaan, want is aanvaarding of aanvaarbaar vir die mens van vandag. As die Bybel sê dit is sonde, is dit sonde. As die Bybel sê laat staan dit, dan laat staan ons dit. Soos hierdie mense het hulle opgestaan en hulle het bely. Yes, hulle moes 'n baie ernstige ding gedoen het. Miskien moet jy vandag, en ek vertrou dat waar ons vandag is, en waar ons hier sit, dat die Heilige Gees op jou hart lê vandag,
as daar iets is wat die Here wil hê jy moet van ontslae raak. Die Here gaan kom en ons gaan dit nie weet nie. En dit gaan vir ons te laat wees. Ons moet pas op. Weet, ons kan baie maklik dinge vandag regverdig. Maar is dit wat God gesê het? Ons word baie maklik bang, want ons kan baie verloor vandag. Jy kan skielik alles verloor. Maar ek wil jou garantie, jy gaan nie jou God verloor nie. Hier gebruik die Here telke male heidense koning om sy volk te kom voorsien, om sy volk terug te bou na dit toe wat hy wil hê hulle moet wees. En as dit in die woord van die Here so staan, is dit vandag my en jou woord ook. Die Here roep elkeen van ons om ons tempels te herbou. Ek weet nie hoe ver bou jy al aan joune nie, maar as die hoeksteen Jesus Christus gelê is, jy gaan die vrede en vreugde voel. Dit gaan moeilik raak, maar jy pak elke dag jou steen. Pak hom. Dit gaan gevaarlik raak, maar pas op vir daai klein beeltjie. Die eerste stap wat jy terugbring. En die woord van die Here leer ons vandag, as jy gesondig het en dinge terug in jou lewe ingebring het, wat tussen jou en die heilige God staan, jy het 'n kans vandag, bely dit, stuur dit weg, knip dit af. Dis lekker, party van die goedjies, ons wil aan hulle vashou, ons wil dit nog hê vir so rukkie, ons kan dit regverdig. As die woord van die Here sê, knip dit af. Hierdie ouens het vrouens en kinders weggestuur. Mense baie naby aan hulle. Mense vir wie hulle lief was. So as daar dinge in jou lewe is vandag wat gesny moet word. En soos ek sê, ek vertrou die Heilige Gees praat met elkeen van ons vandag. Knip hom. Stuur hom weg. Maak nie saak hoe seer dit is nie. Maak nie saak wat jy agterlos nie. Maak nie saak wat dit jou gaan kos nie. Maak nie saak wat jy gaan verloor nie. As die heilige woord van die Here sê, dit hoort nie by ons, kinders van God. Almal van ons wil daai poorte oop sien gaan. Almal van ons wil dit doen. Hier sit nie vandag een persoon wat wil hel toe gaan nie. Maar dit begin by ons. Dit begin by jou. Die genade van ons Here Jesus Christus op daai kruis gee vir my en vir jou, elke sondige mens hierso, die geleentheid om daai poorte eendag te kan sien. Maar daar's voorwaardes, mense. Daar's riglyne en daar's wette. Amen. Ons bid. Here, baie dankie vir die heilige woord, Vader. Here, elkeen van ons, Here, en ek glo, Vader, dat die Gees nou in elkeen van ons werk, Here. Daar's dinge in ons lewe wat ons moet afstand bring van, Here. Dinge wat ons verwyder, Here, van U heiligheid, Here. Here, en o, net so dankie vir die seën. Here, dankie dat U na daai kruis toe gestap het vir elkeen van ons, om vir ons 'n kans te gee, Here. Here, maar ons moet die besluit maak, Vader. Ons moet die besluit maak om van die goed ontslae te raak, Here, want U genade is so groot vir ons, dat U vir ons sal kom rein maak, skoon was, Here. En die dag as ons laaste asem, as ons hierdie aarde verlaat, Here, weet ons, Here, en as daai laaste steen gelê het, weet ons God, U gaan ons kom verwelkom. Maar Vader, daar's 'n geveg hier op aarde. Daar's baie dinge, en daar's invloede vandag reg rondom ons, Here. En Here, hierdie invloede is besig om dinge vir ons normaal te maak, Here. En ons weet dat die Gees vir ons waarsku teen baie van die goed, Here, maar ons aanvaar dit, want ons glo, Here, U is 'n God wat vergewe, Here. En dit is ook so. Maar ook sê ons moetswillige sonde laat staan, Here. En ek bid so dat U vir ons sal kom help. Dat U vir ons sal kom wys. Dat die Gees hard in ons sal werk, Here. Ek bid so, Here, dat U vir ons sal seën, dat ons 'n seën vir ander mense sal wees. Here, dat U vir ons sal kom toerus, Vader. Here, dat ons die wêreld dat ons kan uitbasyn, Here, en vir hulle sê, Here, dat U op pad is, Vader.
Ons weet nie wanneer nie, maar ons weet, Here, in ons menslike brein weet ons, tyd is op, Here. Begin by elkeen van ons hier vandag, Here. Maar Here, dat dit nie net hier sal bly nie, dat ons dit sal uitbrei, en vir die mense daar buitekant, Here, dit kan gaan vertel van u groot liefde, u vergifnis, Here, maar dit begin by ons. Ons moet besef, ons moet bely, ons moet verstaan en ons moet ons sonde ken, Here. En daarom bid ek dat u dit vir ons sal kom wys, Here. Dat ons kan klaarmaak daarmee. Here, ons probeer om heilig te lewe. Gaan ons dit ooit regkry? Nee, Here, ons sal nie kan nie. Maar elke dag bietjie meer. En die dag wat ons by u kom, Here, gaan ons verstaan waaroor dit gegaan het, Here. Kom help elkeen van ons in hierdie week, Here. In die wonderlike naam van ons Jesus Christus bid ons dit. Kom seën elkeen van ons hierdie week, Vader. Kom beskerm ons, Here. Kom voorsien vir ons, Here. Amen.